Aan al ons YouTubers reg oor die wereld, baie dankie dat u Kruiskyk YouTube kanaal u keuse maak. Dis hier waar ons soveel geestelike programme vir u deurgee van verskillende bedieninge, verskillende bedienaars reg hier uit die hart van Suid-Afrika. So dis ook hier op hierdie kanaal waar ons moeite doen om vir u geestelike musiek te genereer. Vir u dit te wys, sodat u ook deur musiek die geestelike lewe kan verryk. So onthou om te subscribe hier by Kruiskyk YouTube kanaal en lei daai klokkie, sodat u ingelig kan word van al die heel nuutste boodskappe en nuutste musiek vir u genot en geestelike groei.